Ons reis vandaag verder rondom Godse wil en Godse woord. Ons is soekers naar die waarheid, soekers wat gevind is, soekers wat in die Here se arms vastgeloop het en die Heilige Gees in nabyheid beleef, wat ons in die volle waarheid lei. In hierdie reeks is ons bezig om ernstig saam na te dink oor Godse wil. Ek hoop daar is een paar stereotypes en een paar algemene waarhede wat nie die Bybel uitkom nie, so bietjie terzijde gestel. Vooral typische dinge wat mense glo, wat eintlik maar noodlot denke is, alles gebeur met een rede, daar is een doel met alles wat moet gebeur, sal gebeur. Soos ek sê, jy mag het glo, jy kan glo wat jy wil, maar as jy die woord van die Here wil glo, is daar een ander gesprek. En dis ons reis in hierdie tyd, om onderzoekend, nadenkend, dieper op Godse woord in te gaan. Om die Hebreërs route te vat, om nie by die melkkossies te bly nie, maar as die Here wil dieper te gaan, nie nog een keer, maar net oor die eerste vraag van die geloof na te dink nie. Want op die ou end, as jy dalk gewonder het, is die diepe vraag na God nie maar net een theoretische vraag nie. Hoe ek oor God dink, bepaal hoe ek saam met hom lewe. En as ek glo, daar is my een of ander noodlotsplan en ek hoef nie in te werken, medewerker te wees van Godse planne nie, nou ja, dan gaan ek redelijk fatalistisch lewe. Wanneer Paulus bijvoorbeeld in 1 Korintiërs 4 sê, hy is een medewerker, hy is een speler, weliswaar een junior speler, God is die Almachtige, maar God laat hom speel, Godse hande en voete, as jy wil, is Paulus op die sendingveld. Dan verander hoe jy oor God dink. Dan vat jy verantwoordelikheid. Dan doen jy groot moeite om jou lewe binnen Godse wil te hê. Van Godse wil gepraat, vandag ons gesprek. Meeste mense, wanneer ek vir hulle vra, is jou lewe in Godse wil? Is so bietjie, ek hoop so, ek dink so, ek probeer maar. Maar as ek vir vra, is jy jou pa se kind? Ja. Nou, hoekom kan ons dit nie sê oor Godse wil nie? Want Godse wil is Jesus, glo jy in hom? Dit is die wil van my vader, Johannes 6 vers 38. Godse wil het een naam, Jesus. Daar is een plan, glo in hom, dis sy wil. En Godse wil is dat jy sy kind is. Nou, hoe lang is een mens een kind van God? Johannes 10 vers 28 tot 30 sê, ek geef julle die ewige lewe en niemand sal julle uit my hand ruk nie. Sê Jesus, nie ek nie Jesus. Paulus skryf in Filippense 1 vers 6, die goeie werk wat God in julle begin het, sal hy klaarmaak. Sê die woord, nie ek nie. 1 Johannes 3 vers 1, kyk wat 'n groot liefde die Vader in ons bewys het, hy noem ons kinders van God. Vers 9, en ons het die saad van God in ons harte, ons het die DNS van God, ons is kinders van God. Die ewige lewe is ons in Johannes 5. Wie my glo het die lewe, Johannes 6 ook. So, Godse wil is dat ek sy kind is. Maar nou, soos met enige huis, is daar familiereëls. En ek wil graag een bietjie hierby stilstaan, en ek het al een paar keer in my lewe, en ook een paar boeken al daarover geskrywe, maar dit het my weggeblaas, en my lewe verander. Om achter te kom, hoe lyk die familiereëls van God, wat my binne sy wil hou. Want binnen ons huis is daar reëls en binnen jou huis ook. Daar sekere tye toe daar kinders nog in die huis was, dat hulle in die huis moet wees. In ons huis is daar sekere reëls oor soos, niemand rook in my huis nie, dis net 'n reël. Maak die saak wie nie, in my huis is daar nie sigarette nie. Want ek is 'n bietjie allergies daarvoor en ek hou nie van die goed nie. My familie het my opgerook toe ek op skool was. En dis een van ons reëls. Daar is baie ander. God word in ons huis geëer. In ons huis is daar respect vir mense. Dit is ons familiereëls en ons doen dit na buiten toe ook. Ons eer die Here, ons respecteer mense, eenvoudig. Dit is ons reëls. God het ook reëls vir sy wil. En ek het net eenvoudig die Nuwe Testament gevat, die Griekse terme vir God se wil geneem en gaan kyk waar dit voorkom. En toe het ek agtergekom, God se wil, soos die Hollanders sê, die helfte is my niet vertelle. En miskien moet ek aansluit by Paulus se baie beroemde woorde in Romeine 12, wat ons allemaal onthou vers 1, maar ons vergeet vers 2.
En nou doen ek 'n beroep op julle broers en susters, op grond van die groot ontferminge van God. Gee julle self aan God as levende heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dis die hartklop van julle godsdienst. En moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, vers 2. Maar nou, hoor nou. Maar laat God julle denke vernuwe. Dan sal julle onderskei wat die wil van God is. En wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Hoe sal jy God se wil ken as jy jouself aan hom gee, maar as jy ook toelaat, laat hy jou denke vernuwe. Gedoorie ware, Christene gee hulle harte vir die Here, maar nooit hulle denke nie. Ons het papkoppe. Ek meen, hoeveel Christene ken jy wat regtig anderster dink? Wat nie maar net die heeltyd reageer op die wêreld nie. Die wêreld sê dit gaan sleg, sê ek, net die Here kan ons help. Almal beklei oor hierdie saak en op daai saak en dan beklei ons saam en dan is ons maar weer in kampe. Maar hoeveel Christene dink vars, kreatief agter God aan? Het 'n nuwe gesprek, nie ontvlugtingsgesprek nie, want dit help my net so min as ouens my sê, jy weet, net die Here kan ons nou nog help. Ja, kyk hoe gaan het nou in ons land, maar gelukkig het ons daarmee ewig gelewe. Dis 'n ontsnappingsgesprek, dis 'n escape. Maar 'n diep, vars gesprek waar my lewe geanker is in God se wil, waar my identiteit in Christus is, en waar ek verstaan wat is God se familiereëls. En daarvoor moet ek my kop vir die Here gee. Paulus sê in Kolossense 3, rig julle gedagtes op die dinge daarbo. Hy sê waar, Efesiërs 4 vers 17 en verder, moenie soos die heidene wees nie, hulle koppe is leeg. Dink dinge wat God sal verheerlik. Hy sê vir die Korinte gemeente in 2 Korinte 10 vers 4 en 5, neem vyandige gedagtes gevange. Bedoelende, kry 'n vars manier van dink. Hoe? Wel, ons doen dit vanaand. So, familiereëls. Eerste familiereël vir God se wil. Ek het letterlik, soos ek gesê het, net gaan kyk oor God se wil. En baie ouens het dit al saam met my gedoen, so kom ons doen dit vanaand weer. 10 woorde, hier is die eerste ene. Doen goed. Dit is die wil van God. Familiereël 1, doen goed. Nooi jou na 1 Petrus hoofstuk 2 toe, waar Petrus dit skrywe. 1 Petrus 2 vers 15. Dit is die wil van God, dat julle deur goed te doen, 'n einde sal bring aan die kwaad wat mense onder mekaar doen. Ja, hoor net weer. Dit is die wil van God dat julle deur goed te doen, 'n einde sal maak aan die kwaad wat mense onder mekaar bring. Ek het nog nooit gehoor Christen haal dit aan nie. Ek beloof jou, ek het nog nie. Maar wat ek om elke hoek en draai hoor is, ons moet nou opstaan vir die Here. Dis nou tyd dat Christene opstaan. Maar die Nuwe Testament sê, dis nou tyd dat ons goed doen. Dis die familiereël, nie opstaan nie, goed doen. Goed doen. En dan sê ons, ja, dis wat hulle bedoel. Nee, nee, dis nie wat hulle bedoel nie. Party ons dink net ons moet nou staan, ek weet nie. Ons moet nou staan. Ons moet nou teen die staan en daai staan en daai staan. Hier moet ons 'n satanus vasvat en daar 'n ideoloog en daar dit. Petrus sê, weet julle wat is die wil van God? Hoor mooi, wat is die wil van God? As jy in die familie van God is, dan doen jy goed. Nou beskryf hy, vers 17, julle moet alle mense respekteer, medegelowiges lief hê, vrees God, eer die keiser. Julle moet alle mense respekteer, eerbewys in die Grieks, mense eer gee, alle mense, nie oulike mense nie, alle mense. Ouens vat, anderster lyk, anderster glo, anderster leef, anderster ideologie het. Al wat mense vra is respek. In die Franklin se lied, all I'm asking for is a little respect. Alle mense smag na respek. Mense wat hulle menswaardigheid verloor, skree na respek, gee dit vir hulle, doen goed. Hê medegelowiges lief. Jy eer alle mense, of hulle jou vyande is of nie. Jy vrees God en jy eer die keiser, dieselfde keiser, wat Petrus laat vermoor het 'n paar jaar later. Jy het nie 'n lisensie om net vir 'n regering te bid as hulle met jou saamstem nie. Jy het nie 'n lisensie om net van mense te hou as hulle oulik is nie. Dis maklik. Jesus sê dit in die bergrede.
Ek meen die sondaars het ook hulle vriende lief. Wat is nou so uniek daan? Is wanneer jy jou vijanden lief het. Hoe het jy jou vijanden lief? Romeine 12, wat ons nou by stilgestaan het. As jou vijand honger is, wat doen jy? Geef hem iets om te eet. En as hy dors is, geef hem iets om te drink. So maak jy hulle vier rooi van skaamte. Dis 'n beeldspraak. Letterlijk staan is die beeld, jy sit rooi kole op hulle kop. En jy moet weer dit werk. Sit op iemand se kop rooi kole en dan word hulle gesig rooi. Jy moet dit nie doen nie. Wat Paulus bedoel is, jy maak mense skaam, hulle word rooi. As mense jou beledig en jy doen goed. As hulle jou vloek en jy seën hulle. As hulle op jou spoeg en jy spoeg nie terug nie. As hulle jou wil slaan en jy slaan nie terug nie. Doen goed aan alle mense. Doen goed. Leer by Jesus, sê Petrus hier in 1 Petrus 2. Hiervoor is julle geroep, vers 21. Christus het gelei vir julle, sodat hy vir julle 'n voorbeeld gee. Mense sê ons moet opstaan vir die Here nou, maar Petrus sê, luister ouens, hier is julle voorbeeld, sodat julle in sy voetspore kan volg. Hoe staan 'n Christen op? As die ouens een of ander nar by McDonald's maak, dan gaan verbrand jy nie die plek nie. As het Black Lives Matter is, dan storm jy nie op almal en beledig hulle nie. Kyk na Christus, volg sy voorbeeld. Hy het geen sonde gedoen nie. Uit sy mond het daar nie alleen gekom nie. Toe hy beledig is, het hy nie terug beledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie, alles oorgelaat. Dis hoe jy dit doen. Doen goed. Dis die eerste familiereël vir God se wil. Maklik? As dit maklik was, al die Christen dit gedoen. Maar as jy sê, jy is ernstig oor God se wil, dan doen jy dit. Tweede familiereël. Eerste een, doen goed, dis die wil van God. Tweede een, vat teenstand, dit is die wil van God. Blaai net om na 1 Petrus 3, vers 17. As dit die wil van God mag wees, dat jy moet lei wanneer jy goed doen, is dit beter as om te lei wanneer jy kwaad doen. En dan word daar weer verwys na Christus. Hy het eenmaal vir die sondes gelei, die onskuldige vir die skuldiges. Daarom, Petrus sê, dit is die wil van God dat jy leiding moet kan vat. Doen goed, nommer 1, vat leiding. Ons leef in 'n land waar daar baie leiding is. Baie mense sê daar is beter weivelde, groener weivelde. En dis ok. Maar Christene, soos ek altyd sê, het 'n chassis, 'n onderstel om leiding te vat. Ons is gebou vir teenstand. Ons Here is ons voorbeeld. Ons Here is ons voorbeeld. En ek is verstom oor almal wat so net deesdae wegraping soek en ek weet nie wat alles nie. So asof Christene net sê, Here, kom haal ons nou net. En hoe het iemand nou daag vir my gesê, die Here moet ons nou net kom haal. Sê ek, o, jy sit ook alweer by jy geestelike liggawe en wacht vir die volgende vlug hemel toe. Het jy nie gehoor dat Jesus vir ons gebid het in Johannes 17, Vader? Ek vra nie dat jy hulle die wereld wegvat nie. Ek vra dat jy hulle van die bose sal bewaar. Here, soos jy my gestuur het, stuur ek hulle, hulle is op my route. Soos toe Johannes en Jakobus en Markus 10 gestry het en vir Jesus gesê het, Here, geef vir ons asseblief die beste plekke langs u in die koninkryk. Sê Jesus, kan julle my beker drink? Een leidingsbeker. Een leidingsbeker. Christen is geroep om die leiding van Jesus voor te sit. Die hele eerste Petrusbrief gaan daar oor. Paulus skryf dit in 2 Korintiërs 4. Ons dra die dood van Jesus met ons saam. Openbaring 7 sê nie, ons gaan weggevat wat voor die tyd, dan kry ons so 'n free pass hemel toe, en dan sit ons en kyk hoe kry die ander mense swaar nie. Hy sê, dis die wat deur die groot verdrukking gegaan het, wat by die dag van die wederkoms in wit klere sal staan. 1 Korintiërs 9 vers 24 tot 27, Hebreërs 12 vers 1 sê, dis hulle wat volhard tot die einde toe, wat gered word. Romeine 2 sê, dis hulle wat volhard in goeie dade, terwyl almal boos raak en opgee, soos die gelykenis wat Jesus vertel in Matteus 4, 25, terwyl die eienaar talm om te kom, dan gee hulle net op, is die ouwens wat volhard, wat gered word, is die wil van God. Ons is taf, ons het resilience. Kom aan Christene, moenie net die hele tyd daar sit en sê, dis klaar met ons en hoe ellendig dit gaan nie. Moenie elke gesprek begin met hoe swaar dit is nie. Hou op om elke preek te preek oor, ja, dis moeilike tye nie. Ons preek onsself in klein geloof en ons taal gee ons weg. Ons is resilient, ons is vasbuiters, dis God se wil
om vast te bijt. Derdens, derde familiereel. Dit is een familiereel. 1 Petrus 3 vers 17, dit is die wil van God als je zwaar krijgt om dit te dragen. Derde ene. Ons blaai naar die eerste Thessalonicense brief. Toe Paulus skryf in 1 Thessalonicense hoofstuk 4, skryf hy vers 3. Als ik het net vir jou kan lees. Dit is die wil van God, letterlijk. Dit is die wil van God, dat jullie heilig moet leven. Paulus haal Leviticus aan, heilige leven. Hy pas het hier op die huwelik toe, verseker. So hy sê nie in die eerste plek, bid dat jy die regte huweliksmaat kry, en hy sê, leef heilig, dan is jy op die eerste hekkie, na een gezonde huwelik. Wees heilig. Dis Godse wil. Nou, kantlijn opmerking, ek het toch nooit hierdie goed gehoor wat ik nou vir jou vertel. Som in die kerk die mense, as hulle oor Godse wil praat, sê hy het een toelatende wil en een goedkerende wil en hy het een plan. Dit klink so Zeus. En ek hoop as hierdie afgelopen weke saam gereis het, het jou kop geskuif oor God. Want myne het weer teruggeskuif Bybel toe en voor en toe geskuif Bybel toe. Maar Godse wil het niks te maken met streepies wat getrek word. En moet ek hierdie werk vat of die werk, moet ek in hierdie land bly of die land bly, moet ek met hierdie vrou trou of die vrou trou nie. Doen goed, dit gaan oor my karakter. Vat teenstand, dit gaan oor my karakter. Wees heilig, dit gaan oor my karakter. Godse wil is dat my karakter, precies soos ons die hele tyd vir mekaar sê, vorm na die beeld van Christus, Romeine 8 vers 28. Alles werkt in goede mee, hoe? Hij vorm ons om gelijkvormig te wees aan sy seun, Romeine 8, 29. Godse wil is Jesus, so ek val met my leven in by Jesus. Dit is Godse wil. Ek word heilig. Godse wil is nie in die eerste plek dat ek het verbring in my leven, dat ek suksesvol is nie. God het my nie geroep in die eerste plek om suksesvol te wees nie, maar om karaktervol te wees. Hy het my geroep om heilig te wees. Dit is die grootste wat ek kan doen, dit is sy wil, om te vorm na sy beeld, om Godsin te wees in syne alleen, want heiligheid beteken, jy is myne, jy is myne, jy is my beeld. Dit is om 2 Korintiërs 3:18 in aksie te sien, ons word al hoe meer gevorm na die beeld van God, van heerlijkheid tot heerlijkheid. Dit is Romeine 5, die tweede Adam wat ons niet maakt, dit is Kolossense 2. Dit is die werk van God, om my te vorm in heiligheid. So, dit is hoe Godse wil in my leven gebeur. Al heiliger, al hoe meer gehoorsaam in hom, al hoe minder van myself, al hoe nederiger, Jakobus 4, hoe word dit in my leven gevorm? Ek onderwerp my aan die krachtige hand van God. Ek verneder my voor hom, 1 Petrus 5. Ek buig voor die Here, ek word kleiner in myself, zodat God groot kan wees. Ek sê aldag, God cannot paint on a proud canvas. God kan niks met hoogmoedige mense doen nie. Die plek is vol, die huis is vol. Vierdens, so ons sê vir mekaar, die eerste familiereel, ek moet gaan dink, het ons mekaar, sê Romeine 12, laat toe dat God julle denken vernieuwe, so ons is bezig om dit te doen. Tweede, so die eerste familiereel, doen goed, 1 Petrus 2:15. Tweede familiereel, vat teenstand, 1 Petrus 3:17. Derde een, wees heilig, 1 Thessalonicense 4:3. Vierde een, 1 Thessalonicense 5 vers 18. Kom ons lees vers 16, wees altijd blij, bid gedurig, wees in alle omstandighede dankbaar, maar staan aan die Grieks, dit is die wil van God en Christus Jesus vir julle. Dit is die wil van God. Wees dankbaar. Nummer 4. Wees dankbaar. Dit is Godse wil. Niemand het dit al vir my gesê, dat ek moet dankbaar wees. As deel van Godse wil nie. O, my maat vir my gesê, wees dankbaar vir die kos. Sê dankie. En dit het ons gehoor. Ons het groot geword. Ek onthou my eerste pak slaat, ek gekry in die kraamsal. Ek weet nie hoekom nie, maar toe ek gebore is, toe sla die dokter my op my bout en my ma sê, Stefan, sê dankie. Ek dink so, want ek het dit altyd gehoor, sê asseblief en dankie. Maar dankbaarheid as die wil van God. Dis hoekom C.S. Lewis 'n boek skryf, Surprised by Joy.
Ons is skoon. Hy sê, meeste mense weet net genoeg van God af om ongelukkig te wees, maar niet gelukkig nie. Joy is the serious business of heaven, skryf Lewis. Jesus is die hoë priester volgens Hebreërs 1, wat met vreugde gesalf is. Vreugde is die diep anker in die Here. En is daar nie hierdie diep vreugde is nie. Nee, vreugde is nie doel op zichzelf nie. Vreugde is vreugde in die Here. Dus Filippense 4, wanneer jy jou behoeftes deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend maak. Dat die vrede van God wat oor jou hart en jou gedagtes heers, jou bevry. Wanneer jy vreugde ken. Dis vreugde wanneer jy huil en nog steeds tevrede is. Tevrede. Dis wanneer jy voor een oop graf staan, jou werk verloor, wanneer die wereld oorlog liedjies sing en die mense teen mekaar opstaan en racisme en haat toeneem. En die vreugde van die Here in jou leven is. Dit is die diep geankerdheid in God. Dis die wil van God, weet jy. Een van die groot tekste van die Bijbel. Wat ik altijd zeg, als het niet in jouw Bijbel onderstreep is, dan zou ik wel vragen, hoe kom niet? Romeine 14, vers 17. Waar Paulus voor die christenen in Rome die hartklop van die evangelie gee. Hij sê vir hulle, die koninkryk van God is niet een zaak van eet en drink, nie, waar we ons bekleien, en heilige dae en wat niet. Maar van gehoorzaamheid aan God. Ek sal het wou vertaal, vryspraak. Want hy gebruik die Griekse woord die kaiosune. Die koninkryk van God gaan oor vryspraak, dit gaan oor vrede en vreugde wat die Heilige Gees gee. Hier is die drie pilare van die kerk. Die vryspraak van God in Christus, die vrede, die shalom en die vreugde, wat ek nou net oor gepraat het ook in 1 Tessalonisense 4, dit is die essentie van die Christendom. En hier sit die kerk in ons beklei, is het groot doop, klein doop, wegraping, is het eindtijd, is dit nou so oor seksualiteit of so, hoeveel levensmaak saak, en die Paulus sê, weet julle wat is die essentie van die kerk? Karakter. Een diep geloof om te weet, Godse wil is dat God jou in Christus vryspreek. Godse wil is dat jy Romeine 5 vers 1 die vrede van God het. En dat jy die blijdskap van die Heilige Gees het. Dis Godse wil. Iemand moet een slag vir die kerk sê, kerk, julle is buite Godse wil. Want julle vreugde is die laagste ooit. Hoe kan julle julle omstandighede gebruik en die hele tyd dit so op en af laat hardloop? Vreugde is die diep wete. My lewe is in Godse wil. Ek is een kind van God. Ja, daar gebeur baie keer dinge, nou en dan maak ek droog, maar my lewe is in Godse wil. Vraai my, ek is in Godse wil, want ek is een kind van God. Ja, ek is baie keer een stout kind, maar ek is ook die kind wat weet, die Heilige Gees sal my kom soek. Die goeie herder van Matteus 18 en Lukas 15 sal my inloop. En dan sal ek my sondes bely, 1 Johannes 2 vers 1 en 2, en ek sal het achterlaat en weer in my vader sy huis aanhou tot sy eer lewe. Godse wil. Ek gaan dink daar oor Romeine 12. Sy eerste familiereel, onthou jy? 1 Petrus 2, doen goed. 1 Petrus 3, vat teenstand. 1 Tessalonisense 4, wees heilig. 1 Tessalonisense 5, wees vreugdevol, wees blij. En die laaste ene, wees vrygewig. 2 Korintiërs 8, vers 1 tot 5. Paulus is bezig om een groot geldelijke inzameling, een collecte te hou vir die arm christen in Judea. Hy doen het van die begin van sy sendingwerk af. Hy skryf daar oor in Galasiërs 2 vers 10. Hy skryf twee volle hoofstukke daar oor, 2 Korinthe 8 en 9. Hy skryf weer daar oor in Romeine 15 en in Handelinge 24, ek dink vers 17, het ons so vinnige verwysing dat hy hierdie geld kom aflever in Jerusalem. Vir bykans 10 jaar is Paulus met een project bezig wat min christen van weet, wat gelijk leidend loop met sy sendingwerk, die grootste armoede verzorgingsproject, seker in die antieke wereld, in die tyd. Want Jode en Grieke en Romeine gee niks om van aan die mense nie. Is net Jode en christen wat vir die arme is omgegeet. En Paulus het hierdie verbeeldingryke project, imaginative op alle vlakke, om een groot klomp geld in te samel.
En nou vertel hy vir die Korintiërs wat betrokken geraak het, oh ja, ook in 1 Korintiërs 16 praat hy daar oor. En toe die Korintiërs nou weer opgehou, hulle het gegee en toe opgehou, nou skryf Paulus vir hulle, en hy vertel vir hulle van ander christene, die Macedoniese christene. Dis daai gemeentes wat hy gestig het op die tweede sendingreis. Thessalonica, Handelinge 17, Filippi, Handelinge 16, Berea, dis daai Macedoniese provincie, die provincie Macedonië. En nou vertel Paulus hoe hulle binnen Godse wil lewe. Nou vertel Paulus, hou hy hulle as 'n voorbeeld voor, hy sê, die Macedoniërs was beproef deur alle verdrukking, Godse wil, nee, hulle het zwaar gekry, toch was hulle blijdskap oorvloedig. So hier sien jy hoe lyk 'n gemeente in Godse wil. Hulle het aangedring om betrokken te raak by hierdie hulpverlening. Nou sê Paulus, dis meer as wat ons verwag het, vers 5. Hulle het hulle self eers aan die Here gegee en toe aan ons, dit is die wil van God. Staan daar. Godse wil is om vrygewig te gee. Om vrygewig te gee. Wees vrygewig, met ander woorde. Vra vir die Macedoniërs, jy gee jouself. Ja, ons allemaal dink altyd aan geld. En meeste gesprekke gaan oor 'n tiende. Moet ek 'n tiende gee? Die Nuwe Testament vra, kan jy jouself gee? Het jy jouself gegee? Soos wat Jesus, 2 Korintiërs 8 vers 9, wat ryk was, homself vir ons gegee het. Het jy jouself gegee? Het jy jouself gegee? Vrygewigheid. Teken nie hoeveel hou ek nie, maar hoeveel gee ek? My hele lewe. In die Ou Testament was het 'n tiende, in die Nuwe Testament sit alles. In die Nuwe Testament het jy ten minste nog nie gesteel nie as jy 'n tiende gegee het. Maar jy gee alles. Johannes die Doper, as die mense na hom toe kom in die Lukas Evangelium gedoop te word, hulle vra wat moet ons doen? Hy sê, as jy 2 hemde het, gee 1, gee 50%. Saggeus in Lukas 19, as hy tot bekering kom, nadat hy uit sy boom uit tot in die koninkryk geval het, sê vir die Here, ek gee van nou af die helfte. Die armste mense gee 50% in Lukas se begin, en die rykste mense met wie Jesus te doen het, gee 50%. Dis wat gebeur as jy in God vasloop. Dan is jy soos die weduwee van Markus 12 vers 41, wat jou laaste sente in die skatkis gooi. Dan is jy soos die vroukie van Markus 14 vers 2 tot 10, wat jou reukolie op Jesus uitgooi. Dan gee jy jouself. Dis God se wil. As jy mense sien wat swaar kry, gee jouself, jou tyd, jou talente, jou gebed. So, God se wil. Wat het ons vir mekaar gesê? God se wil is Jesus Christus. God se wil is dat jy in hom glo. God se wil is dat jy die ewige lewe het en nou het hy familiereëls. Hoe leef 'n familielid van God se huis? Jy doen goed. 1 Petrus 2. Jy vat teenstand, maar daar is 'n ander familie ook op die blok. Die bose se familie en hulle gaan nie van jou hou nie. Jy leef heilig. Jy laat jou karakter vorm deur God. 1 Tessalonisense 4:3. Jy leef in vreugde, 1 Tessalonisense 5:18, Romeine 14:17, en jy leef vrygewig, want jy is in die hande van die lewende God, wat vir die saad vir die saaier gee, en brood vir die broodbakker, wat vir die veldgras sorg, en vir die lelies. Dis hoe jy in God se wil lewe. Dankie dat ek saam met jou kon reis in hierdie afgelope tyd. God se wil, God se planne, mag die Here ouwe nuwe skatte uit sy woord uitgehaal het. Mag jy Matteus 13 beleef het. Dat jy ook geword het soos 'n disipel wat 'n leerling geword het in die koninkryk van God. En wat ouwe nuwe skatte raak geloop het. Mag die Here dit gebruik om jou lewe mooi en heilig te maak. Baie dankie dat ek saam met jou kon reis. Dit was vir my 'n eer. Kom ons bid. Dankie Here vir u woord. Dankie dat u woord my in die waarheid lei. Dankie dat ek binne u wil kan lewe, dat Christus u wil is en dat ek hom kan ken. Seën ons almal saam soos wat ons binne u wil lewe, soos wat ons u verheerlik in Jesus naam. Amen.